Goeiedag, baie welkom. Ons teksgedeelte vir vandag is uit Jesaja 9. Kom ons lees saam. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee, en die heerskappy is op sy skouer, en hy word genoem Wonderbaar, Raadsman, Sterke God, Ewige Vader, Vredevors. Tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde. Dit is aan ons gegee. Dis 'n geskenk wat na elkeen van ons toe kom. 'n Geskenk van lewe. In Johannes 14 sê Jesus: "Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek aan julle. Nie soos die wêreld gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie." 'n Gee, ontvang dit. Hierdie is 'n uitnodiging om dit oop te maak. Vir my is van die lekkerste goed om my kinders te sien geskenke oopmaak of te kry. Daardie gesigte wanneer hulle uiteindelik ontdek wat daarin toegedraai is, daardie entoesiasme, daardie energie wat daar ingaan, is 'n vreugde om te sien. Ek sal geskenke koop net om hulle reaksies te sien. So 'n paar weke terug was ons by die bekende Afrikaanses groot konsert en ons het hierdie vertoning vir die kinders vir weke lank geheim gehou. En kort voor die konsert het ons eers vir hulle gesê: "Hierdie is die verrassing, dis 'n geskenk vir julle." Hulle was in ekstase, verbly oor hierdie geskenk. Vir my was dit 'n groter geskenk. Ek het eintlik die konsert gemis deur die hele tyd na my kinders te kyk. Vir my was dit 'n groter geskenk om net na hulle te kyk. Hulle gesigsuitdrukkings, die bewegings, die trek van hulle monde en vorentoe sit wanneer hulle nie mooi kan sien nie. Hierdie was vir my 'n groot geskenk. Die vreugde wat dit my verskaf deur dit te gesien en beleef het, was amazing. En ek dink met die Here werk dit dieselfde. Hy gee vir ons die geskenk van lewe, genade, vreugde, liefde en vrede. En kyk hoe ons met dit werk, hoe ons dit geniet. In ander woorde, hy geniet dit saam met ons. Hy ken die grootheid van hierdie geskenk. En hy hoop, ek dink hy hoop, ons sien dit soos hy dit sien. Hierdie geskenk van vrede is uit die hand van God vir my. Miskien nog om dit saam die Here oop te maak en saam met hom te geniet. Maar ook om hom toe te laat. Om hierdie geskenk in jou lewe in te werk. Jakobus skryf: "Elke goeie geskenk en elke volmaakte gawe daal van bo af neer, van die Vader van die ligte, by wie daar geen verandering of skaduwee van omkering is nie." Elke goeie gawe en elke geskenk is van die Here. En hierdie vrede wat God bring, is die primêre vrede in ons lewe. Al die ander vrede van die lewe wat die lewe verskaf, is relatief. Jy word genooi om dit aanvaar, om deel van hierdie geskenk te word. 'n Geskenk se waarde lê in die oopmaak. As dit toe is, beteken dit vir niemand iets nie. Jy word genooi om dit oop te maak, oop te breek, die beste van hierdie geskenk te kry. So wat is die essensie van hierdie geskenk? Jesus homself. Hy het homself vir jou gegee. Ek dink is die adventtyd, die tyd waar ons in afwagting is vir dit wat Jesus vir ons gebring het, vir ons nog gaan bring en vir ons nou bring, in ons lewe nou, die hier en nou. Wat is die geskenke wat Jesus vir ons bring? Hy gee homself. Johannes 3:16, die bekende gedeelte, hy sê: "Want so lief het God hierdie wêreld gehad, dat hy gegee het, geskenk in elkeen van ons, dat hy homself gegee het,
deel van wie hy is, eintlik alles van wie hy is, vir elkeen van ons gegee het. Sodat elkeen van ons wat hom kan vertrou, wat hom in hom kan glo, wat saam met hom kan stap, die groot bewegings wat saam met hierdie geskenk kom, dat ons nie verlore mag gaan nie, ook selfs nie en verlore in onsself nie, dat ons nie verlore sal gaan nie, maar die lewe kan hê, die lewe in hom. As Jesus sê, ek het gekom, so dat jy lewe kan hê, en dit in oorvloed. En dan die reaksie op hierdie geskenk. Gee jouself as lewende en heilige offer. Die uitnodiging is om te reageer op hierdie geskenk, deur ook te gee. En, is dit nie wat gebeur in hierdie Kerstyd tradisie nie? Ons gee en ons ontvang. Simbolies vier ons dit wat Christus vir ons gedoen het, nou vir ons doen en ook nog vir ons gaan doen, deur ook onsself te gee vir hierdie geskenk. Advent nooi ons na bewustheid van wat hierdie geskenk is en hoe hierdie geskenk na ons toe kom. Ek sluit af, Dallas Willard beskryf hierdie bewustheid so. Hy sê it's the capacity to be fully aware of what is happening in this present moment. Uitnodiging in hierdie Kerstyd is om opnuut bewus te wees van die groot geskenk wat na ons toe kom. Geskenk van vrede. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons loof U vir die geskenk van lewe, die geskenk van genade, die geskenk van liefde, die geskenk van vrede. Dankie dat ons met dit kan saamleef. Dankie dat ons met U kan saamleef. Ons loof U, ons dankie in die naam van Jesus. Amen.